Kom ons blaai na die boek Habakuk. En hy's na klaagliedere, Jesegiel, Daniel, Hosea, Amos, Micha en dan Habakuk. En aan sy agterkant is Sagaria en Haggai. Volgens 'n preek is nie 'n preek nie. Dis 'n gesprek. En jy moet saam met my kop hou, saam met my dink, saam met my evalueer. Want ek gaan vir jou van een punt vat en jou oorbeweeg na 'n ander punt toe. So luister met 'n oop gemoed en evalueer vir jouself. Kom ons bid. Dankie Vader dat ons in hierdie oomblikke voor U kan stil word. En dat ons kan weet U is die koning van die konings. Ons aanbid 'n God wat leef. Ons aanbid 'n God wat in beheer is. Ons aanbid 'n God wat bly kommunikeer. Ons aanbid 'n God wat inderdaad gebede verhoor. Ons aanbid 'n God wat nog steeds wonderwerke laat plaasvind. As ons vanoggend saam met mekaar deur die boek van Habakuk stap, bid ek Here dat U dit vir ons sal seën. Ek bid dit in die naam van Christus alleen. Amen. Soos jy weet, was die Babiloniese ballingskap die mees traumatiese tydperk in die geskiedenis van die Joodse volk. Mees traumatiese tydperk. Jerusalem is vernietig, die tempel is vernietig, vreeslik baie mense het 'n aklige dood gesterf, kinders is aklig doodgemaak, en 'n hele totale bevolking het in Babiloniese ballingskap gaan sit. So dit was die fokuspunt van my preke gewees die afgelope tyd, want God bou uit ruïnes uit 'n nuwe toekoms op. Maar dan was daar profete gewees wat opgetree het net voor die ballingskap. En Habakuk is een van hulle. So Habakuk het in die tydperk van drie konings opgetree. Die drie konings voor die Babiloniese ballingskap. Koning Manasse, die booste koning ooit in die geskiedenis van die Joodse volk. Hy het die hele totale Israel gevat en dit die model New Age staat gaan maak. Oral het hy al die afgode van die omgewing gaan implementeer, en die Joodse geloof het hy weggegooi, onder andere die wetsboeke. Deel van die godsdienst wat hy geïmplementeer het, was dat kinders byvoorbeeld op die hoogtes geoffer moes word. Hy het tovenaars geraadpleeg, hy het sterrekijkers geraadpleeg, uiteindelik ook sy eie kind gaan offer. Dis die totale nuwe staat, wat koning Manasse in plek gaan sit het. En dis op grond van wat in daai tydperk gebeur het, wat God gesê het, ek gaan hierdie land straf. Daar gaan iets oor hulle kom, wat hulle voorheen nog nooit geweet het nie, Babiloniese ballingskap. Direk na hom tree koning Josia op. In sy tydperk ontdek hulle die wetsboeke, en dan begin hy met 'n ongelooflike reformatie. En dan word die straf momenteel gestop. So as ek net nou terugkom na koning Josia toe, moet julle dit onthou. En dan uiteindelik direk na die dood van hom, kom Jojakin aan bewind, en dan in die tydperk van Jojakin vind die Babiloniese ballingskap plaas. Habakuk tree in al drie tydperke op. Hy tree in die tydperk op van koning Manasse, Josia en 'n gedeelte ook in die tydperk van Jojakin. Habakuk bestaan uit drie hoofstukke. In die eerste hoofstuk kry ons vir Habakuk in die markplein. En in die markplein is sy hele totale gemoedstoestand deurmekaar. Hy praat met God, hy worstel met God, hy is met een argument besig, dan antwoord God hom, dan praat hy weer, en so kry ons typiese markplein kommunikasie
op daai in hoofstuk 1. Toe ek het nou van Lies gaan verduidelik, toe sê sy vir my, ergens niemand verstaan wat die markplein is. Die markplein in die antieke tyd was, daar waar al die geleerdes en die filosofe by mekaar gekom het. So elke dorp het so oop stukkie gehad, waar handel gedryf is, maar daar die filosofe ook gesit. En daar is die hele tyd gedebatteer. My opinie, jou opinie, hierdie sê dit, daar sê dat. So, dis die Marksplein. Toe sê sy, o, ernst, dis Facebook. Ek sê, o, jy moes hierdie preek gepreek het. Sy sê, dis Twitter-communicatie. Ek sê, Annelies, jy moes hierdie preek gepreek het. Sy sê, o, ja, dis WhatsApp-communicatie. Ek sê, dis die Marksplein. Sy verstaan nou, as ek oud technische termen gebruik, die oude dominee, my vrou moes eindelijk hierdie preek gepreek het met Twitter en Facebook. Ek het nie eens een Facebook nie. Ek het nie eens een Facebook nie. Kijk hoe skit Mariana kop. Of Twitter. En ek gaan vermoedelijk my WhatsApp delete. Ek spot. So dit is die hoofstuk 1. In hoofstuk 1 is daar meer vrae as antwoorde. Dan vind daar iets plaas. In hoofstuk 2 sê hy, ek gaan in my uitkyktoring staan. So Habakkuk kom achter dat hierdie markpleinkommunikasie werk eenvoudig nie. So hy gaan lig homself. En dan in hoofstuk 2 vind verskillende interessante kommunikasie plaas tussen hom en die Here. So hy is in die uitkyktoring. En dan as hy hoofstuk 3 skuif, verandert die hele toon weer. Want in Habakkuk 3 vers 19 sê hy, die Heere laat my op hoë plekke staan. So in hoofstuk 3, kyk ons uit die lewenswyse op hoë plekke. My doelwit met volgende preek, is om so saam met jou te stap van die markplein, na die uitkyktoring, na die hoë plekke. My diepste gebed vir elke Christen op hierdie stadium, is dat ons uiteindelik gaan begin wegskuif van die markplein af, oor na die uitkyktoring, om uiteindelik by die lewenswyse en die lewensstyl te kom, die dinamika van die hoë plekke. So wat gebeur in hoofstuk 1? In hoofstuk 1 is daar twee dominante vrae. Die vraag hoe lank nog en waarom? So in die markplein is Habakkuk die hele tyd besig om met God te worstel, oor hoe lank? Hoe lank moet ek nog na die boosheid kyk? Hoe lang moet ek nog al hierdie korrupsie sien wat rondom my plaas vind? Hoe lang moet ek nog kyk na al hierdie goed wat gebeur, wat hier rondom my gebeur? So hy is die hele tyd bezig met die vraagie, hoe lang nog? Maar dan gaan hy oor, saam met die hoe lang nog, die tweede vraag wat jy in die markplein kry, die woordkie waarom? Hoekom laat hy my al hierdie onrecht sien? Waarom moet ek na al hierdie goed kyk, waarna ek kyk? Het jy achterkom as mense in hierdie tyd met mekaar communikeer, wat onderlig in die twee sleutelwoorde is? Hoe lang? En waarom? Maar weet jy wat hulle antwoord jou? Op die vraag hoe lang nog, het elke persoon kommentaar om te lever. En daai kommentaar word geplaas op alle moontlike sosiale media wat jy kan kry. Dan kommunikeer hulle daar, dan word hulle daar gekommunikeer, hier jou lever kommentaar, daar lever kommentaar, hiermee stem ek saam, hier daarmee stem ek saam. Waarom? O, hier is my opinie oor die waarom. Verstaan jy dat as jy in die markplein is, is daar soveel kommunikasie, soveel antwoorde, soveel opinies. Daar is nie een tekort daaraan. Dit loop. En dis uiteindelik wat Habakkuk beleef in hoofstuk 1. In hoofstuk 1 is hy besig met markplein kommunikasie. Een vraag na die ander. Dan kom God op 'n baie interessante manier en hy gee 'n verskriklike antwoord. Hy sê vir Habakkuk, ek gaan nie hoe lank beantwoord nie. Jou hoe lank vraag, gaan ek nie beantwoord nie. Die waarom vraag, gaan ek ook nie beantwoord nie. Maar ek gaan by jou 'n gevoel van ongemak skep. So wat gebeur in hierdie markplein? In hierdie markplein vra ons 'n klompie vrae. Waarom, hoe lank nog, met verskillende opinies. Maar skielik is daar 'n incident, gebeur daar iets, wat die gevoel van ongemak skep. En die gevoel van ongemak, vat jou weg uit jou gemakzone uit. Want in die markplein, het jy opinies gehad, het jy kommentaar gelever,
het jy seker geloofsingesteldheid gehad, dan gebeur daar 'n insident wat jou uit jou gemaksone uit wegvat. Wow, hierdie antwoord vir my toe nou nie gewerk nie. Hierdie kommentaar wat ek hier gelewer het, is verkeerd bewys. So in hierdie markplein kommunikasie, want God wil vir Habakuk daar uitkry. Hy wil nie vir Habakuk in die markplein hê nie. Hy wil vir Habakuk wegkry uit die markplein uit, want dis nie waar die lewe is nie. Hy gee my antwoord. Hy sê, Habakuk, jy kyk op hierdie stadium na dit wat gebeur op nasionale vlak. Jy kyk na jou volk. Jy kyk na boosheid rondom jou. Jy kyk na die korrupsie. Jy kyk na al hierdie slegte dinge wat rondom jou plaasvind op hierdie stadium. Habakuk, kyk 'n bietjie breër. Kyk wat gebeur op internasionale vlak. Moenie kyk wat op nasionale vlak gekyk nie. So wat het op internasionale vlak gebeur? 'n Baie interessante verskynsel. In die suide van vandag se Irak, waar Kuwait is, was 'n klein Galdese stammetjie. En hierdie klein Galdese stammetjie het van krag tot krag gegaan. Word beskryf as 'n wilde woestynnasie wat alles vernietig wat voor hulle voete kom. Hy sê, Habakuk, kyk om jou wat gebeur op nasionale internasionale vlak. So wat het die Galdeërs gedoen? Hulle die magtige Assiriese ryk vernietig. Nineve was die reuse wêreldstad word gelyk gemaak tot op die grond. En as jy na Jona lees, daar staan aan Jona geskrywe dat hy 3 dae daai kant toe gestap en toe het hy 3 dae daai kant toe gestap. So hy het letterlik 12 dae gevat om deur die stad te loop. En mense het gesê stad kan nie so groot wees nie. Wel, die stad Nineve is opgegrawe. Jy stap hom 3 dae, 3 dae, 3 dae, 3 dae. 'N massale stad. En toe na dieselfde tydperk in Karkemis, een van die grootste veldslae van alle tye in die antieke tyd. Die Galdeërs vernietig die Egiptiese weermag. Habakuk, jy is hier met markplein besig. Kyk wat gebeur op internasionale vlak. Kan ek jou vir 'n oomblik vat na die internasionale scenario toe op 'n oomblik? Afghanistan. Weet jy my hart bly vir daai mense? Ek het vanoggend 'n storie gehoor, ek het net vandag nuus gekyk toe ek gekom het. Hierdie spesifieke Afghanees het gewerk in Engeland. Sy vrou en sy kinders was in Afghanistan. Hy het oorgevlieg om hulle te gaan haal. In die bomontploffing is hy dood. Sy vrou is dood. 2 van die 4 kinders is dood. 2 wesies het agtergebly. Het jy gesien wat gebeur daar in Groenland? Massa reën. Oorstromings. Hulle het nou die kaart van Amerika gewys. Ek het nie besef dit is so skokkend nie. Die oostelike gedeelte van Amerika is groen van al die reën. Die westelike gedeelte is droog. As gevolg van al die droogtes. Kyk wat gebeur op internasionale vlak, Habakuk. Habakuk, hierdie wrede woeste volk is op pad na julle toe. En dan kom Habakuk en hy tree weer in 'n gesprek met God. Hoor hoe beskryf hy dit? Ek gaan die Galdeërs laat kom, die wrede woeste nasie wat dwars oor die wêreld rondtrek om lande te verower wat nie hulle sin is nie. So in hierdie markplein kom die Here en hy ruk vir Habakuk. Nou kom Habakuk met 3 baie interessante teologiese vrae. Want onthou nou Habakuk is 'n tempelpriester. Hy ken die Here, hy doen diens in die tempel. Nou sê hy vir die Here teologiese vrae. U is my heilige God. U is ons rots. So hier in die markplein, baie goeie kommunikasie. U gaan hierdie klopie Galdeërs laat kom, hulle is op pad hiernatoe. Maar u is dan ons rots. En as jy Psalm vir Psalm lees, elke keer as aan God verwys word, dan staan daar geskrywe, God is ons rots. Ons sal nie struikel, ons sal nie val nie. So Habakuk is perfect in plek, as hy sê, u is ons rots. Maar God het homself ook in daardie tyd geopenbaar as heilig. So, die 2 fantastiese komponente in 'n argument wat die Here met hom tree, is heilig.
is ons rots. U is toch altijd daar. Is dit nie ongelooflike goeie argumente nie? Kyk internasionaal. Die Galdeers is op pad. Nada. Henny Marplein, dit is my teologie. En dan sê hy, ons sal nie sterwe nie. Ons sal nie sterwe nie. Hy leef van die tydperk van Manasse, Joshua, Joachim. Aan die einde van daardie periode sterf die volk. Hier kom Habakuk. En God wil hom uit die markplein uit wegkry. En wat doen hy? Hy kom skok hom in die markplein. Nou kom Habakuk met die volgende baie groot troefkaart. U oë is te rein om te kyk, terwyl daar verkeerd gedoen kan word. Hy sê, Here, U is heilig, U is van altyd daar, U is ons rots, U oë is te heilig. U gaan nooit toelaat dat hierdie goed gebeur wat gebeur nie. So die hele tyd is hy besig in gesprek met God en hy quote God oor wie God is. En dan kom hy, ek kan toch nie sien dat daar ellende is nie en niks doen. Waarom doen u dan niks? Waarom bly u stil? Die drie sleutelargumente in die markplein. God is afwesig, hy doen niks, en hy swyg. Weet jy hoeveel keer het ons in hierdie afgelope klompe jare en maande daai drie sinnetjies gehoor? Hoekom bly jy stil? Hoekom sê jy niks? Hoekom lewer jy nie kommentaar nie? Hoekom gee jy nie uitsprake nie? Wat is jou opinie op dit? En nie kom Habakuk en sê vir die Here, jy is afsydig, hoekom is jy afsydig? Hoekom doen jy niks? Die ergste van alles, hoekom bly jy stil? Markplein communicatie. Dan gaan ek vir jou artikel lees. Uit 'n dominiese nuusbrief, wat in hierdie maand vir sy gemeente in Queenswood gestuur het. Was 'n Anglikaanse kerk dominee. So ek moet dit in Engels lees, vergewe my. Ek gaan dit stadig lees. Maar hoor net wat was die impak van markplein communicatie op hierdie dominee gewees. En skielik gaan jy uitbars as jy lag, want dit gaan bekend klink. Like most people, I am on WhatsApp daily receiving messages from my contacts. They share videos, clips, recordings, Bible verses, and inspirational messages. I find myself as I read through the messages, moving from feeling inspired to anger, confusion, and disorientation. Before I know, an hour has gone with me scrolling through the messages and sorting out feelings that arise with each message. So each day I find myself tied to my phone, spending more and more time responding, debating, and reflecting on messages received. I gradually realized that I'm no longer thinking for myself, but responding to the flow of messages sent to my phone. The agenda for that day was dictated by WhatsApp. Yes, I was living according to the gospel of WhatsApp. I think it was after viewing videos on the looting and violence that I ask myself, where is God in this? I'm listening more to human views and reflection on the situation than we are facing, or I'm taking more time to discern closely what God is saying and calling to me. Nou, ek het hierdie sin ek 'n bietjie verkeerd gelees. Hy het net gesê, ek spandeer meer tyd op WhatsApp as om te luister aan wat God sê.
kommunikasie in die markplein. En weet jy wat? God wou gevoel van ongemak geskep het en het het reg gekry. Want in hoofstuk 2 is Habakuk nie meer op in die markplein. Maar weet jy waar is in hoofstuk 2? In die uitkyktoring. Maar nou gaan ek hier vir jou iets verduidelik. Hierdie koppie is vol water. As ek thee hier wil ingooi, of iets anders, dan gaan ek hierdie koppie moet leeg maak. En nou waar hierdie koppie leeg is, is hy vatbaar vir iets anders. In die markplein is hierdie koppie so vol, dat jy nie nuwe goede kan aangooi nie. Jy kan nie. So wat gebeur met Habakuk? Hy gaan sit in die uitkyktoring. Is 'n plek van stilte, is 'n plek van afsondering, is toevallig plek van net een. So hy kon 'n paar vriende gevat het en vir sy vriende gesê, ons gaan sit in die uitkyktoring en ons gaan stil word. Eers wanneer hierdie koppie leeg is, kan God aan my en aan jou nuwe openbaringe gee. Maar solank as hierdie koppie vol is, markplein, gaan daar baie min gebeur. Ek wil op my uitkyktoring gaan staan, my plek op die vestingmuur inneem. Ek wil wag om te verneem wat die Here vir my gaan sê, sodat ek die wat my verwyd kan antwoord. Ek wil stil word. Weet jy, moeilik is dit om stil te word. Afgelope week weer met 'n klompie vriende saam gekuier, om 'n tafel gesit en eet, weet jy wat is die eerste goed wat uitgekom het? Die selfoon. Terwyl ons besig was om te praat, weet jy wat was die hele geselskap mee besig gewees? Op die selfoon. So op 'n stadium het iemand 'n opmerking gesê, kuier ons saam of kuier ons met ons selfoon? En toe sê ons, sorry boys, toe bar hulle die selfoon. Begryp jy hoe moeilik is dit om stil te word? En om net vir 'n oomblik markplein kommunikasie af te skakel. Nou praat ek van alles deursnee, ek praat nie net van die sosiale media nie. Ek praat net van praat, stil word, sodat ons weer kan hoor wat God wil sê. So dit is wat Habakuk in hoofstuk 2 doen. Hy skakel af. En dan antwoord God hom. Skryf wat ek vir jou gaan openbaar, duidelik op die kleitablette neer, sodat mense dit sommer in die verbygaan kan lees. Die sleutelwoord is die woordjie duidelik. As God praat, is dit nie die confusion van die markplein nie. Is dit nie die disoriëntering van die markplein nie. Is dit nie die verwarring wat daar geskep word nie. Maar is dit duidelik en eenvoudig. En wat antwoord God hom? Voordat daar enige mirakels gaan plaasvind, voordat hom gaan vat na die hoë plekke toe, is daar drie dinge wat hy vir Habakuk sê. Die eerste in Habakuk, in 2 vers 4, die regverdige sal deur die geloof lewe. 'N totale nuwe lewenswyse. 'N lewe in geloof is 'n lewe in stilte, is 'n lewe in vertroue, 'n lewe is 'n lewenswyse wat ontdek word, omtrek word deur genade. Ek en jy is wat ons noem gereformeerdes. Weet jy wat is die sleutel van die reformatie? Die regverdige sal deur die geloof lewe. Hierdie waarheid is ontdek deur Augustinus 300 jaar na Christus. Hy was 'n regsgeleerde in Alexandrinus, hy het 'n klompie goed gedoen en uiteindelik kom hierdie regsgeleerde, dan ontdek hy 'n waarheid. Die regverdige sal deur die geloof lewe. In die middeleeue was dit ook een markplein kommunikasie na die ander. Dis in die middeleeue. En dan kom Martin Luther, dan ontdek hy iets. Die regverdige sal deur die geloof lewe. Dis die kern vir my en jou geloof. Dis hoekom ons protestantiste is, dis hoekom ons gereformeerdes is. Wat het in hierdie tyd gebeur? Daai lyn het begin die mekaar hardloop. Want in die tyd wanneer ek en jy leef, vind daar soveel kommunikasie uit soveel verskillende oorde plaas, dat ons die eenvoudige kernbeginsel van geloof vergeet het. Die regverdige
sal deur die geloof lewe, Habakuk. Habakuk, in stil wees en vertroue lê jou krag. Habakuk, moenie oorhaastig optree nie, want ek weet wat ek doen. Die eerste wat met Habakuk gebeur, om hierdie koppie van hom vol te kry, is dat Habakuk verstaan, hy leef inderdaad, deur genade, deur geloof, deur vertroue. Kry in hierdie tyd die anker van jou geloof finaal reg. God is inderdaad volkome in beheer van elke situasie waarin ons onsself bevind. En as jy dit weet, gaan jy in hierdie tyd dood eenvoudige ander lewenswyse kry. En dis om deur geloof te lewe. Ek is nie meer bekommerd oor die dag van gister, hy is verby. Die dag van môre is 'n misterie, kan daar niks doen nie. So waar leef ons? Vandag. En vandag leef ons inderdaad deur die geloof. Hy maak die koppie met die tweede aspek vol. En dit kan ons in Habakuk 2 vers 14. En dit lees ek nou in die ou vertaling. Die aarde sal vol word van die kennis en van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Nuwe vertaling praat van die glorie van die Here is oral op die planeet aarde. Nou kom praat hier van die glorie van die Here. Die Galdeërs op daardie stadium het die hele totale destyds bestaande wêreld oortrek. So nou kan ons by wyse van spreke sê dat die kennis en die glorie van die Galdeërs is oor die hele wêreld. Nou sê Habakuk, nie die Galdeërs nie, nie die wêreld gebeure nie, maar my Shegina, dis die woordjie heerlikheid. Toe Moses deur die Rooi See getrek het en die volk deur die woestyn beweeg het, is hulle deur die Shegina van die Here gelei, sy heerlikheid. Elke keer wanneer hulle na die tempel, nie tempel toe nie, die tabernakel toe gegaan het om dan bid, het die wolk neergedaal en daai wolk was die Shegina van die Here, sy teenwoordigheid. So wat sê vir Habakuk? Habakuk, my Shegina, vul elke wêreld deel. Is God sy Shegina in Afghanistan? Ja, sy Shegina is daar. Is sy Shegina in Groenland? Sy Shegina is daar. In die nat gedeeltes van Amerika? Dis daar. In die woestyn gedeeltes? Dis daar. In die chaos wat hy week maand gelede uitgebreek het? Weet jy wat? Was daar. Daar waar jy in die siekbed lê en wonder oor wat môre gaan gebeur, sy Shegina is daar. Habakuk, in die markplein, sien jy dit nie? Jy het nie daai perspektief nie. In die markplein is besig met argumentasies, so hy vat hom na sy Shegina toe, sy teenwoordigheid. Hy sê, my, soos die water die see bedek, die seebodem bedek, so bedek my Shegina, die wêreld. So ek lig hier die markplein uit, kry perspektief. Sy heerlikheid vul elke wêreld deel. Nuwe koppie. Ek kom by die derde ene uit. 2 vers 20. Die Here is in sy tempel, almal op die aarde moet in sy teenwoordigheid stil wees. En die tempel verwys na die plek waarvan hy regeer. So die derde wat die Habakuk sê, is hy eers en leef deur die geloof. My Shegina vul die hele wêreld. Hy sê, my weet wat? Ek is in die tempel. En dis waar my troon is. En ek regeer. Broers en susters, op hierdie stadium ook in my persoonlike lewe kan ek vir julle sê, is dit wat my deurdra, die vaste wete, dat God volkome in beheer is van elke situasie waarin ons bevind. En as ek na die wêreld gebeure kyk, weet ek, ons is op pad na iets geweldigs opwindends. Waar dit is, weet ek nie. Maar ons moet mooi kyk. Ons moet mooi kyk. Ons is op pad na iets geweldig opwindends vorentoe. Want God is in volkome van aardverbeer, van aardverwarring, alles wat rondom ons plaasvind, op pad na iets anders. Hy beheer.
hierdie koppie word inderdaad vol. So, en dis wat in die uitkyktoring plaasvind. In die uitkyktoring antwoord God nie een van die vrae wat op die marktplein gevra is nie. Nie een nie. Hy lewer nie eens kommentaar daarop nie. Maar hy wys hom op hierdie drie verskillende belangrike aspekte. En dan uiteindelik kom ons by hoofstuk 3. In hoofstuk 3 leef ons op die hoë plekke. So as jy dis die prentjie kry, die marktplein, dan dat jy uitkyktoring die plek van stil word, maar daarna geweldig interessante nuwe lewenswyse. En daar's vier aspekte en daarmee is ek klaar. Die eerste een het te doen met die hele kwessie van gebed. So verstaan baie mooi, jy het gebed in die marktplein en jy het gebed op die hoë plekke. En die gebed in die marktplein en die gebed op die hoë plekke klink net anders. By die een plek word die vraag gevra, waarom hoe lank nog? Dit is die hele konsekwensies wat daar plaasvind. Hoor hoe bid hy. Ek het gehoor wat in die vertel is en ek is vervul met ontzag vir wat hy gedoen het. Doen dit toch ook in ons tyd. Laat die dade ook in ons tyd ervaar word. Doen dit ook in ons tyd. Maar hy gebeur nou ding. Ons het gehoor wat hy in die verlede gedoen het. Doen dit ook vandag. Hier is die Jode sy toekomstverwagting, sy toekomstperspektief. Die Jode staan met hulle voorkant na die verlede en hulle rugkant kyk na die toekoms. So nou sê die Jode, omdat ons weet hoe God in die verlede gewerk het, weet ons hoe God in die toekoms gaan werk. Nou sê Habakuk, ek het gehoor wat u in die verlede gedoen het. Ek het het gehoor. Ek is vervul met ontzag. Doen dit in ons tyd. 'N baie eenvoudige gebed. Doen dit in ons tyd. So wat gebeur? Gedurende die tydperk van koning Josia, stap een van die priesters in die tempel in. Daar kom hy op 'n boekrol af wat vol stof was. Hy skud daai boekrol skoon, hy maak hom oop en hy begin om dit te lees. Die wetsboeke van Moses word ontdek in die tempel, vol stof. Nadat hy klaar die boekrolle deurgelees het, hardloop hy na koning Josia toe, en hy sê vir koning Josia, jy kan nie geloof wat gekry het nie, bo in al behalwe dit wat ek gelees het. So wys hy vir hom die wetsboeke van Moses, en dan begin hy die wetsboeke van Moses te lees. En nadat koning Josia gehoor het, wat daar geskrywe staan, het hy hartgrondelike berou gehad, sy klere geskeur, en opdrag gegee dat daar 'n totale reformatie in Jerusalem moet plaasvind. So die tempel word gereinig, al die afgodse altare word platgeslaan met die grond, en dan kom die Here, en die Here antwoord vir koning Josia, in 2 Konings 22 vers 18 tot 20, sê vir die koning van Juda, so sê die Here die God van Israel, ek het daarop aangeslaan dat jy jou hart geskeer het hierdie woorde wat jy gehoor het, en dat jy berou getoon het. Ek sê oor hierdie plek en sy inwoners, naamlik dat die verwoesting en straf oor hulle, sê die Here, nie sal kom nie. Daarom sal ek jou in vrede laat sterwe, en jou in jou graf laat ingaan. Ek bring vrede. Vir 40 jaar het daar vrede geheers in Juda, in die tydperk van koning Josia. Die gebed op hoë plekke is verhoor. Vir 40 jaar was daar vrede. Ek sê nie vir jou, jy moet nie bid nie. Ek glo meer as ooit tevore in die gebed op hoë plekke. Maar ek glo kategories nie in die marktplein gebede. Dis twee totaal verskillende dinge. Die een
weet om in stilte volkome op God te vertrou, sonder om angstig te raak, vreesgedrewe te operate en alles te bevraagteken. Kan God vandag nog wonderwerke doen? Wie wat hy doen het? Hy doen het in elk geval. Maar verstaan jy die verskil wat plaasgevind het in hoofstuk 1 en in hoofstuk 3? Hoofstuk 1 is een argument op die ander. Hy is afsydig, waar is hy? Hoekom bly hy stil? Hoekom doen hy niks? Hoofstuk 3. Inderdaad, Markplein, nie Markplein, hooplekke gebed. Die uitdaging wat ek wil rig aan elkeen van julle vanoggend. Sonder jou af. Gooi jou gemoed wyd. Raak stil. En hoor met watter ligte inspirasie God na jou toe kom. En op daai ligte inspirasie, sonder dat jy noodwendig presies weet wat die omvang daarvan is, bid 'n eenvoudige gebed. Laat ons in hierdie tyd u wonderwerke beleef. Ek kan nie vir jou sê hoe dat die scenario in Afghanistan met die afgelope tyd absoluut aangegryp het. So terwyl ek buite rondloop, bid ek vir die mense in Afghanistan. Weet julle watter godsdienst die afgelope 20 jaar die vinnigste gegroei het in Afghanistan? Weet julle? Die Christendom. Die afgelope 20 jaar het die Christendom gegroei in Afghanistan. Ek wil nie weet wat van die Christene gaan word nie. Gelowig is. Op die Markplein is jou perspektief klein. Op die hoofplekke is jou perspektief universeel. Jy kan rustig hier sit en 'n gebed stuur na Afghanistan, Iran, Irak. Daar waar God jou inspireer om 'n gebed te stuur. As hy swyg oor 'n spesifieke situasie, dan swyg hy. Onthou sy heerlikheid vul die aarde en sy kennis. Onthou hy sit op die troon en hy regeer. Daar gebeur 'n tweede ding hier op die hoë plekke. Die tweede wat gebeur, lees ons in verse 3 tot 19. Die hemelruim is vol van u majesteit. Die aarde vol van sy roem. Hy kom met die glans van lig. Weerligte blits uit sy hand. Sy hand is vol mag. Toe ek al hierdie dinge gehoor het, het ek gesidder. Hy het 'n nuwe perspektief op God. Hoofstuk 1, jy is heilig, jy is altyd daar, jy is ons rots. Maar wat hier gebeur het, hy het besef, en ek gaan die Engelse woordjie gebruik, dat God is awesome, awe-inspiring, ontzagwekkend. Ek wil sommer maar net 'n woord gebruik. Ek het gister gekyk hoe Bryson DeChambeau golf gespeel het. Hy het die een paar vier met sy drywer raak geslaan. En ek het kliphard uitgebarst, soos ek gelag het, en ek sê, awesome, incredible. Net hy kan dit reg kry. Wow, dis God. Awesome, incredible, ontzagwekkend, fenomenaal. Totale nuwe prentjie van God. So verstaan jy, as jy op die hoofplekke staan, is jou perspektief net soveel breër, soveel wyer. En God is awesome. Ons aanbid 'n inspirerende God, 'n awesome God, 'n ontzagwekkende God. So ek gee vir hom 'n totale nuwe perspektief. My gebed in hierdie tyd is dat elkeen van ons vir oomblik gaan stil word en net 'n totale nuwe perspektief op God kry. Awesome, inspiring, ontzagwekkend. Daar's 'n derde ding wat hier gebeur. Hy ontdek die lewe van een fout. Daarmee is ek amper klaar. Die Markplein is besig, mense. Markplein ken nie stilte nie. Markplein ken nie afskakel nie. Markplein verstaan nie die geheim van een fout nie. Verstaan dit eenvoudig nie.
Verstaan ook nie tevredenheid nie. Verstaan ook nie vergenoegdheid nie. So wat gebeur op die hoë plekke? Dis waar ek wil jy moet wees. Ontdek die lewe van die eenvoud. Vat jou vrou, jou lewensmaat, alleen. Gaan sis en mama by 'n kafeetjie. Bestel jou gunsteling kosse. Wat jy daarmee saam wil drink. En so oor 'n tydperk van 2 ure. Dink oor met jouself, praat met jou lewensmaat, filosofeer, eet rustig, geniet die oomblik. Al sou die vye bome in die bot en daar geen druiwe in die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees en die beeste kraal is sonder beeste. Nogtans sal ek in die Here jubel. Sal ek juig in God, my redder. Hier is die sleutelwoord. Al sou. Dit beteken dit was so nie. Dan nou, hy stel 'n hipotese. En in die hipotese sê hy, ek het geleer wat is die lewe van eenvoud, tevredenheid, vergenoegdheid. Een van die mooiste kenmerke van 'n mens, as jy hierdie volwassenheid sien, van tevredenheid, vergenoegdheid, eenvoud. In die marktplein is jy besig, op die hoë plekke, is jy 'n tevrede mens, wat die geheim ontdek het, van 'n vol lewe, 'n dinamiese lewe, 'n lewe van eenvoud. Ek is by die laaste in 3 vers 19. Die Here my God geef my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok op die hoë plekke. En daar is die sleutelwoorde, die woordjie krag. Op die hoë plekke is daar 'n totale nuwe dinamika. 'n Totale nuwe innerlike krag wat jy ervaar en beleef. Jy is in beheer van jouself, in beheer van jou emosies. Maar jy het energie, jy is dinamies, jy operate. Nie dit wat in die marktplein in die gang is. In die marktplein raak jy moeg, jy raak uitgeput en alles wat daarmee gepaard gaan. Paar enkel gedagtes wat ek vanoggend met jou wou gedeel het. Is jy nog in die marktplein? Het jy jou kopie leeg gemaak? As jy bereid om net vir oomblik in hierdie tyd voor God stil te word, want onthou die marktplein vra, het nie antwoorde nie. Daar gaan 'n dag kom wat jy sê, maar hierdie goed werk in elk geval nie. As jy op die plek van stil word, of jy reeds op die hoë plekke. Ek weet waar baie van julle is, reeds op die hoë plekke. Jou gebed het verander, jy het 'n ander perspektief op God, jy leef in eenvoud, jy daai geheim ontdek, jy is vry en dinamies, soos 'n arend in die lig, soos 'n ribbok op hoë plekke. Amen. Wil jy vir 'n oomblik net met die Here praat asseblief? Net vir die Here sê, Here, waar is ek op die oomblik? Wat moet ek doen om net te kom waar ek moet wees? Dankie Vader, dat ons inderdaad op die hoë plekke kan leef. Dat ons gebed universele trefkrag het. Dat ons weet, U is onsagwekkend. Dat ons die geheim ontdek het van 'n lewe in eenvoud. Dat ons vry en dinamies, soos 'n ribbok en 'n wildsbok, op hoë plekke kan leef. Soos 'n arend vry in vlug, met 'n perspektief van die hoë plekke. Vader, as daar nog van ons mense op die marktplein is, bid ek Here dat U hulle regtig gaan bring waar U wil hê dat hulle moet wees. En dis op die hoë plekke. Leer ons ook die gawe van stil word en oop word om te ontvang wat U ook vir ons wil leer in hierdie tyd. Ek bid dit in die naam van Christus alleen. Amen.
Kom, ons sluit af met ons slotlied. Ontvang die seën van die Here. Die Here ons God gee jou krag. Hy maak jou voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy jou veilig loop. Amen.